Die geloof waardeur ek lewe, saamgestel uit die geskrifte van Ellen White. Die koning verskyn persoonlik. Ons God kom en kan nie swyg nie. Vuur verteer voor sy aangesig en rondom hom storm dit geweldig. Hy roep na die hemel daarbo en na die aarde om sy volk te oordeel. Psalm hoofstuk 50 verse 3 en 4. Die koning van die konings daal neer op die wolk, toegedraai in vlammende vuur. Die hemele word soos 'n boekrol opgerol, die aarde bewe voor hom en elke berg en eiland word uit sy plek versit. Jesus ry uit as 'n magtige oorwinnaar, nie nou 'n man van smarte om die bitterbeker van skande en wee te drink nie. Hy kom, oorwinnaar in die hemel en op aarde, om die lewendes en die dooies te oordeel. Getrou en waaragtig, hy oordeel en voer oorlog in geregtigheid. En die leers in die hemel het hom gevolg. Openbaring hoofstuk 19 verse 11 en 14. Met gesange van hemelse melodie vergesel die heilige engele 'n groot ontelbare skare hom op sy weg. Die uitspansel lyk gevul met stralende vorms, tienduisende van tienduisende en duisende van duisende. Geen menslike pen kan die toneel uitbeeld nie. Geen sterflike verstand is voldoende om sy pragt te begryp nie. Sy majesteit bedek die hemel en die aarde is vol van sy lof en glans soos sonlig. Habakuk hoofstuk 3 verse 3 en 4. Soos die lewende wolk nog nader kom, aanskou elke oog die vors van die lewe. Geen doringkroon beskadig nou daardie heilige hoof nie, maar 'n diadeem van heerlikheid rus op sy heilige voorhoof. Sy aangesig oortref die verblindende helderheid van die middagson, en hy dra op sy kleed en op sy heup die naam wat geskrywe is, die koning van die konings en die Here van die Here. Openbaring hoofstuk 19 vers 16. Voor sy teenwoordigheid word alle aangesigte in bleekheid verander. Op die verwerpers van God se genade val die vrees van ewige wanhoop. Die hart versmelt en knieë wankel, en die aangesig van hulle almal word bleek. Jeremia hoofstuk 30 vers 6 en Nahum hoofstuk 2 vers 10. Die regverdiges roep met bewing uit: wie kan bestaan? Die engele se lied word stilgemaak en daar is 'n tydperk van verskriklike stilte. Dan word die stem van Jesus gehoor wat sê: my genade is vir jou genoeg.